Jou daaglikse CLF inspirasie. God het ons almal gemaak. U is ons Vader, Here. Ons is klei en U het ons gevorm. Ons is almal die werk van U hande. Jesaja 64 vers 8. 'n Pottebakker is iemand wat potte uit klei maak. In die Bybelse tyd was daar nie yster of plastiek waarvan potte of houers gemaak kon word nie. Daardie mense het 'n sekere soort grond geneem, dit met water gemeng en so 'n pot van klei gemaak. Dan is die pot in vuur gebak en so het hulle 'n houer of pot gemaak om water of kos in te bære. Nou sê ons teksvers dat ons soos klei is in die Here se hande. Hy self maak ons soos hy goed weet. Nie twee mense is dieselfde nie. Die Here gee vir elkeen sy eie persoonlikheid en karakter. Ons het ook nie almal dieselfde kleur nie. Al wat ons moet onthou is dat God alle mense respekteer en hulle behandel soos hy dit wil hê. God het elke mens op hierdie aarde lief. Dit maak nie saak wie dit is nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ook vir my gemaak het. Help my om alle mense te respekteer. Amen.